Jy's ingeskakel by Radio Tygerberg. Dis die stasie met die boodskap van verlossing en ons het 'n splinter nuwe program. Dit is intimiteit. Vanoggend in die ateljee het ek vir Luanay. Goeiemôre Luanay. Goeiemôre Rochelle, baie goed en met jou. Lekker. Baie dankie dat jy saam met ons hierdie program aanbied. Ek sien uit daarna. Ek sien net soveel uit hierna. En dan op die telefoon het ons vir Anneliese Steyn van Johannesburg, of net so buitekant Johannesburg, né Anneliese? Is dan Pretoria af, Rochelle. Dis Pretoria, jammer. Ja. Hallo Rochelle. Gaan dit goed? Goed, dankie en jy. Baie goed. Anneliese, vandag praat ons oor Intiem tydskrif wat sy koppie nou al 'n hele tydjie gelede gesien het. Hoe het Intiem begin? Rochelle, Intiem is 'n tydskrif wat in 2006 ontstaan het. Liesel van der Merwe, besturende redakteur en die moeder van Intiem, het eendag 'n praatjie van 'n seksuoloog bygewoon. En om te sien hoe honger vroue vir hierdie soort inligting is en ook die hoë egskeidingssyfer in Suid-Afrika, het haar geïnspireer om 'n publikasie te skep wat 'n verskil kan maak in die lewens van getroude Christen vroue. So ons het aanvanklik besluit om Intiem in Afrikaans te skep omdat ons gevoel het daar is genoeg leesstof oor die onderwerp in Engelse tydskrifte, maar daar word nog so half in Afrikaans daaroor. Dis reg. Ja. Anneliese, ek het nou nie eers gesê nie, maar jy is die redakteur van Intiem tydskrif. Dis reg, nê? Dis reg, Rochelle, ja. Waaroor gaan Intiem? Rochelle, Intiem is 'n tydskrif wat gaan oor intimiteit binne die huwelik. En ons praat baie van seks, dit is egter nie net seks nie. Ja. Intiem skryf oor fisieke intimiteit sowel as geestelike intimiteit en emosionele intimiteit, alles binne huweliksverband. Dit hanteer allerlei temas, van ligte temas tot swaar issues waarmee elke huwelik in ons land worstel. En ons doel is regtig om lesers te bemagtig en toestemming te gee om beheer te neem oor hulle sekslewens en oor hulle huwelike. Of hulle nou pas getroud is of hulle nou al 80 jaar oud is. Ja. Ons streef daarna om aan elke leser en elke uitgawe iets te bied wat 'n verskil in haar en haar man se huwelik kan maak. So ons doel is nie regtig vermaak soos wat soveel ander tydskrifte is nie, maar om ons lesers op te hef en te inspireer en te motiveer. En daarom is ons temas nie baie swaarmoedig nie. Ons sal nie fokus op die swaarmoedige nie, ons sal dit ook nie ignoreer nie. Maar ons fokus eerder op praktiese opbouende raad en elkeen van ons artikels is oplossingsgedrewe. Anneliese, dit was 'n baie groot stap om 5 jaar gelede 'n tydskrif te begin wat 2 kontroversiële temas aanraak, Christendom en seks. Was daar baie struikelblokke wat jy moes oorkom? Dit is waar, weet jy, ons het ons eintlik op 'n vreeslike rowwe terrein begewe sonder dat ons regtig geweet het waarvoor ons inlaat, want dit is 2 baie kontroversiële temas soos jy sê. En daar was mense, groot gurus met tydskrifbedryf wat vir ons gesê het, hierdie tydskrif sal dit nie 'n jaar maak nie. Wow. En weet jy wat, ons was regtig, ons was so geseënd, Intiem gaan net van krag tot krag. Natuurlik het ons 'n bietjie kritiek gekry, negatiewe kritiek, maar die positiewe kritiek is so oorweldigend dat ons regtig nie kan kla nie. Ons voel regtig ons is besig met 'n tydskrif wat tot eer van God strek. Ag, dis wonderlik. En dan waar kom julle inhoud vandaan? Werk julle saam met medewerkers? Ja, ons werk saam met medewerkers. Ons inhoud word maar vanuit verskillende oorde nagevors. Ons kry baie interessante leidrade van ons lesers wat sê waardeur hulle huwelike gaan. Ons Facebook-blad doen uitsonderlik goed. Tweede grootste aanhangersgetalle in die land. So dit doen baie goed en ons lesers gee ons baie oulike temas en interessante idees. Maar ons maak ook van kenners gebruik. Ons sien onsself net as 'n instrument om hierdie inligting lesersvriendelik te maak en dit aan lesers oor te dra, maar ons maak gebruik van wonderlike seksuoloë soos Dr. Etienne Kok en Elmarie Kruik en Wilmie Steenekamp. Ons werk saam met fantastiese medewerkers wat ons help met hierdie inligting en wat ons ook help om die regte pad te lei en Bybelkenners wat ook seker maak ons bly in lyn met God se doel met die tydskrif. Ja. So ons maak definitief van wonderlike professionele persone gebruik. So dis lekker, daar's 'n lekker wisselwerking dan tussen jou lesers en dan ook die mense wat jy gebruik. So jy weet jou lesers se vrae word beantwoord. Hulle weet as hulle op hulle Facebook bladsy ingaan, dit gaan geantwoord word of jy gaan aandag gee daaraan. Ag, dis wonderlik. Ja. En wat interessant is ons het aanvanklik vir die getroude vrou tussen die ouderdom van 25 en 49 geskryf. Ja. Hoewel jonger en ouer mense die tydskrif gelees het. Daar's ma's wat intiem vir hulle dogters gee om hulle voor te berei op die huwelik en daar's mense wat al 'n leeftyd agter hulle het wat intiem lees wat vir ons wonderlik is om te hoor. En boonop is ons elke keer verbaas om te sien hoeveel mans die tydskrif vir hulle vroue koop en hoeveel mans intiem saam met hulle vroue lees.
en hoeveel vroue sukkel om intiem by hulle mans af te vat. So eindelik waar intiem begin het as 'n tydskrif hoofsaaklik gefokus op die Christen vrou, het dit meer nou die Christen paartjie geraak en ons het 'n spesifieke deel vir die mans geskep. So jy blaai die tydskrif deur en as jy hom omdraai, dan staan intiem vir mans met 'n seksie net vir die manne. Ag, dis wonderlik. Annelies, sê gou vir my, intiem word geskryf vanuit 'n Christelike perspektief. Wat bedoel julle hiermee? Weet jy wat? Partykeer kry ek kritiek hieroor, want wat ek altyd sê is, ons is nie 'n geestelike tydskrif nie. So ons motiveer nie alles na gelang van teksvers nie. Dit is baie moeilik. Dit is hoekom ons is nie 'n geestelike tydskrif nie, maar Media in Afrika wat hierdie tydskrif uitgee, is 'n Christelike maatskappy. En vir al die personeellede is geestelike inspirasie noodsaaklik in ons daaglikse werk. Geloof is onlosmaaklik deel van elke Christelike menswees en dis ook waarmee dit moet kan raak lees en intiem, dis wat ons glo. So ons gee baie definitiewe riglyne, want ons sonder raak sê seks regtig grensloos en staan uit die gevaar om oor te haal na die ander kant toe wat deur die mens pervers en donker gemaak is. Ja. So ons wil ons seks aan die leser voorhou soos God dit geskep het. Dit is 'n wonderlike instrument en gawe om die band tussen 'n getroude man en vrou te versterk. So om vanuit 'n geestelike perspektief te skryf, beteken dat daar baie verantwoordelikheid op ons skouers rus om aan die leser veilige inligting te bied in lyn met God se woord. Absoluut. Daar's onderwerpe wat ons nooit sal aanmoedig nie, maar daar is temas in die kerk wat kontroversie veroorsaak en waaroor daar verskillende opinies is. In sulke gevalle maak ons staat op die Heilige Gees se leiding. Wow. En ons is net altyd nog wonderlik gelei en gesteun in die verband. Annelies, julle bespreek nou seks in die tydskrif. Dit is baie gewaagd, maar hoe keer julle dat dit 'n sleazy tydskrif word? Ek dink in die begin het mense vreeslik, was mense baie bang om hierdie tydskrif te koop, want hulle het gedink dit is nog een van daai tydskrifte wat eintlik Ja, die sterretjies geplak word. Ja, sterretjies geplak word. En dit is glad nie waaroor intiem gaan nie. Intiem is 'n tydskrif met 'n sensitiewe inhoud en nie vir jong mense se oë bedoel nie. Maar ja, ons weet dit is onmoontlik. Partykeer lê 'n tydskrif rond in die huis en ons voel as 'n kind die tydskrif optel, moet dit nog steeds 'n veilige inhoud wees. Ja. So ons maak byvoorbeeld glad nie gebruik van troetelnaampies vir genitalie en sulke dinge nie. Dis 'n vreeslik, ons praat medies, ons gebruik die regte terme en hoewel ons tog baie humor in die tydskrif inbring. Maar ons is baie besef die geheimlede tong en die kies nie humoristiese skryfstyl. Maar intiem word geskryf met die regte feite en goeie inligting wat op 'n ligte geselstrand aangebied word. Ons foto's word ook baie mooi gekies. Dit is nie uitlokkende en suggestiewe foto's nie. Dit is algeval nie ons doel nie. Ons doel is nie om uit te lok of sensasioneel te wees nie, maar bloot om inligting op 'n stylvolle en smaakvolle manier aan die leser oor te dra. Wat ervaar julle is die grootste probleme in Suid-Afrikaanse huwelike na aanleiding van dit wat julle lesers sê? Daar's baie kwessies wat uitstaan. Nou kwessies wat reg uitstaan is, sal ek sê, lae libido. Veral onder vrouens, maar jy sal verbaas wees ook onder mans. En dit is 'n vreeslike worsteling in huwelike. Kommunikasie is altyd 'n probleem. Ja. Buiteegtelike verhoudings. Sjoe, dit is 'n groot probleem. Veral ook emosionele buiteegtelike verhoudings. Waar 'n vrou byvoorbeeld voel sy word nie vervul op 'n sekere emosionele vlak by haar maat en dan gaan drink sy koffie met 'n ander vriend sonder om 'n man daarvan te sien. So ontstaan 'n emosionele verhouding. So dit kry ons baie. Ons kry baie dit en dan misverstande en daar is baie dinge wat eintlik die meeste van ons huwelike raak. En ek dink met julle tydskrif intiem help die kommunikasie vir julle. So jy weet dit is 'n kommunikasiemiddel tussen man en vrou as jy sê hulle gebruik dit nou saam om te lees. Absoluut, dis baie reg. Dit sal eintlik presies daar buite laat mans en vrou hulle lees dit en hulle sien, "Sjoe, dit kan miskien 'n probleem in ons huwelik raak." Hoe voel jy daaroor? Hoe voel ek daaroor? Dit is definitief 'n aanknopingspunt vir gesprekke in die huwelik en ek dink dit kan baie probleme voorkom as die huwelik nou nog nie self daardeur is nie. Absoluut, Rochelle, en ek weet nie van jou nie, maar ek voel ook baie keer daar's ander mense met dieselfde probleme. Jy's nie alleen vasgevang hierin nie. En dan sodra jy voel ons ander mense, is dit absoluut asof dit 'n sielkundige middel is wat vir jou help, maar daar is antwoorde. En dat iemand anders of 'n mede-kollega of 'n vriendin gaan ook daardeur en ons kan mekaar help. Absoluut. Dit is so waar en dit is so belangrik dat mense moet praat hieroor. Ons is verby daai dat mense moet voel jy moet stil bly oor niemand mag weet jy wil dit gaan deur diep waters nie. Ja. Ons het onlangs 'n voorbeeldsessie met James en Anel Alexander gedoen. Ja. En dit is vir hulle so belangrik. Hulle sê dis vriendin en vriend hê wat jy kan staat maak en waarmee jy daai probleme kan deel en
wat jy regtig as 'n klankbord kan gebruik en objektiewe raad van daai persoon af kan kry. Dit is regtig belangrik dat mense moet besef, almal gaan deur hierdie dinge. Dis elke huwelik verg werk. Dis nie swak huwelike wat strydbaar nie. Nee, absoluut. En ek glo ook 100% dat elke huweliksmaat moet 100% gee en is nie net 50-50% nie. Ek dink dit is so maklik om altyd te sê, wel, jy gee jou 50% en ek gee myne. Dis so waar. Ja, nee, dis so waar. Dit verg 100 en indien nie 150% nie. Ja. Anneliese, nou net gou laastens 'n voorsmaakie van die nuwe tydskrif wat eersdaags op die rakke verskyn. Een van julle artikels is watter huweliksprobleme is ernstig en watter nie. Vertel gou vir ons bietjie meer oor hierdie tema. Ja, ek dink wanneer mense pas getroud is, raak dit vreeslik vinnig paniekerig want na daai eerste bekleierery dink mense jou huwelik val uitmekaar en dis nou die einde. En dan sal weer ander huwelike waar mense nie besef dat hier nou regtig rooi ligte flikker nie. Ja. So dit is so moeilik om alles in een artikel saam te vat, maar ons hanteer byvoorbeeld in hierdie artikel dinge soos 'n man wat jou beheer. Hy besluit jy moet eet en aantrek, jou geld moet bestee. Hy vercharmeer jou in 'n poging om jouself tot af te breek sodat jy in werklikheid emosioneel afhanklik word van hom. En dit sluit aan ook by fisieke geweld en al daai dinge. Dit is byvoorbeeld heeltemal as jy huwelik hierdeur gaan hoor hy in ICU sê ons. Dan is 'n dokter se afspraak nie genoeg hiervoor nie. Kommunikasie, jy kan apteek toe gaan vir selfmedikasie en dokter toe dan vir antibiotika indien nodig. En mense besef nie om by mekaar te wees beteken nie noodwendig om intiem by mekaar betrokke te wees nie. So jy kan langs jou maat sit met jou BlackBerry of jou skootrekenaar of die koerant en dit gaan niks vir julle huwelik beteken nie. En ons sê maak afsprake om met mekaar te praat. Gaan na openbare plekke toe waar jy nie wil opgewonde raak en miskien jy meer verloor nie. En dan stel 'n paar reëls vas sodat die ander een mekaar nie in die rede mag val nie. Dit is meer die saak uit. Dan staan die situasie waar mense sê wat hulle voel die huwelik is onder aan die prioriteitsleer. En hier moet jy noodgevalle waarskynlik toe gaan want as jy 'n maat bly ignoreer gaan jy huwelik nie lank hou nie. Hou op om die beste van jouself vir ander te bære en bring die beste van jouself huis toe. Lag en komplimenteer mekaar weer speels en wees gemoedelik. Sal nou nie die hele artikel weggee nie, maar dan sou die situasie van stres en daar is 'n situasie van stoke in ons bed, dinge uit die verlede. En daar's nie tyd of plek vir seks nie, wat dit alles tot gevolg kan hê. So daar's 'n klomp sulke probleme as iemand se vertroue verbreek is. Ons het juist op daai trend in nog een van ons artikels in hierdie uitgawe by die man se seksie is, hoe kry jy jou vrou vertroue terug as jy daar gefaal het? Baie dankie Anneliese dat jy die tyd uitgevat het vir oggend uit jou besige skedule en dat jy met ons kom deel het oor waaroor die tydskrif gaan en wat ons luisteraars kan verwag in hierdie nuwe program. Ja, ek sien so uit na hierdie program wat ons nou saam met julle aanpak. Is 'n wonderlike radiostasie en ek dink mense besef nie altyd hoe belangrik intimiteit binne huwelike is nie. En is nie bloot seks nie, veel wyer is dit. So ek dink luisteraars kan verwag dat ons kan praat oor allerlei aspekte wat intimiteit kan opbou en ook intimiteit kan bedreig. So daar's soveel oor hierdie onderwerp te sê en ons sien vreeslik uit daarna om saam met julle te werk. En volgende week moet jy asseblief weer inskakel want volgende week gaan ons praat oor kommunikasie in die huwelik en waar dit nie net oor seks gaan nie, maar waar dit gaan oor te praat wat jy voel en hoe jy voel. Skakel gerus volgende week weer in. Dit is ek Luanay, ek is Rochelle en ons praat weer volgende week en donderdag met jou in intimiteit.